58. En ons gaan die hoofstuk môre saam met die lees. Terwyl jy daarin blaai, ek moet maar net noem, jy moet baie ernstig vir Bianca bid. Sy gaan deur 'n baie moeilike tyd in die hospitaal en geweldige pyn. En ek nou so Vrydag laat vir haar was, lê in krul op die bed, trek haar hele lyf bymekaar, soos wat die pyn vir haar onuithoudbaar is. En ons vra dat jy tog baie ernstig ook in hierdie week vir haar sal bid en ook vir haar sal bemoedig, en as dit moontlik is, vir haar daar in die hospitaal gaan besoek, hier by Kleersdorp privaat. En ons is ook die Here dankbaar vir die suksesvolle operasie wat Frikkie gehad het, sy skouer, en jy kan ook vir hom bid vir die herstel van daardie skouer, dat die Here dit ook volkomen sal genees. As jy die Bybel oop het, daar gaan ons saam lees, Job hoofstuk 4, die eerste vers. Antwoord Elifas die Temaniet en sê: as 'n mens dit met 'n woord by jou waag, sal jy ontstemd wees. Maar woorde inhou, wie kan dit? Kyk, jy het baie mense tereggewys en slap hande versterk. Jou woorde het opgerig die wat struikel, en jy het knikkende knieën versterk. Maar nou dat het jou oorkom, is jy moed verlore. Nou dat het jou tref, is jy verslaaf. Is jou godsvrees nie jou hoop, jou vrome wandel nie jou verwagting nie? Bedink tog, wie het ooit onskuldig omgekom, en waar is opregtes verdeld? Volgens ek gesien het, die wat onreg ploeg en moeite saai, die maai dit. Deur die asem van God kom hulle om, en deur die geblaas van sy toren word hulle vernietig. Die gebrul van die leeu en die stem van die brulle, ja, die tande van die jong leeus word uitgebreek. Die leeu kom om by gebrek aan prooi, en die kleintjies van die leeuin word verstrooi. Verder is een woord op geheimsinnige wijze na my gebring, en my oor het een gefluister daarvan opgevang. By die gedagtespel, uit nagesigte gebore, wanneer diepe slaap op die mense val, skrik het oor my gekom en siddering, en het my hele gebeente laat bewe. Toe skuif daar een gees voor my verby, die hare van my vlees het opgeruis. Hy bly staan, maar ek kon sy gedaante nie herken nie. 'N verskyning voor my oë. Ek hoor die gefluister van 'n stem wat sê: sou 'n sterfling regverdig wees voor God? Of 'n man rein wees voor sy maker? Kyk, in sy dienaar stel hy geen vertroue nie, en by sy engele ontdek hy dwaling. Hoeveel weet by hulle wat kleihuise bewoon, van wie die grondslag in die stof is, wat fyn gedruk word soos 'n mot. Tussen môre en aand word hulle verpletter. Hulle kom vir ewig om, sonder dat iemand daarop ag gee. Word hulle tentlyn nie losgeruk in hulle nie. Hulle sterwe, en dit sonder wysheid. Tot daar in die woord van die Here. Ons vertrou dat die Here ook hierdie paar versies vanmôre vir ons sal oopbreek en verklaar, en ook vir ons sal onderrig. Ons bid saam. Vader, ons wil vir u vanmôre baie dankie sê dat ons vir u Vader mag noem. Here, dat ons kinders van die sorg van hom kan wees, wat u die heelal geskep het, en dit ook in stand hou. En hoeveel te meer, Here, vir ons wat na u beeld gemaak, hoeveel te meer as ons kyk na die mossies, en ons kyk na die lelies, en ons kyk na alles rondom ons wat God geskep het, en hoe jy dit versorg en dit koester en dit voed. Hoeveel te meer
Nie vir ons en hoeveel te meer nie vir die kinders. Nie wie as Vader vir ons sorg. En ons aanbid U en ons sê vir U dankie vir so 'n wonderlike Vader. Here, ek dink ook aan daardie versie wat sê, kyk wat 'n liefde die Vader bewys het, dat ons sy kinders mag wees. En ons weet dat ons hom sal sien soos hy is. Here, daar is 'n verlang in ons hart om U te sien soos wat U is. Maar ook vanmôre in hierdie diens, Here, dat ons U sal sien in die mate wat U Uself ook vanoggend aan ons openbaar, in die mate wat U Uself vanmôre in ons midde wil verhoog en wil verheerlik. En vir ons wil kom wys en wil kom leer iets van Uself, van U woord, en ons kom onderrig. Daar is 'n begeerte in ons hart, Here, dat die woord van die Here in 'n tyd soos hierdie vir ons al hoe wonderliker, al hoe kosbaarder sal word. En dat die woord van die Here vir ons die kosbaarste geestelike spys in ons lewe sal wees. Here, ons het baie boeke. Ons het baie boekwinkels met wonderlike geestelike boeke. Maar dat die woord van die Here vir ons die wonderlikste van die wonderlikste sal wees en sal bly en meer sal word. En dat het soos hemel, dat het soos hening in ons verhemelte sal wees soet, wanneer ons dit lees en verpyns, en dit moet in ons lewe toepas. Ons dankie vir hulle wat vanoggend hier is, hulle wat met 'n begeerte, behoefte gekom het, 'n verlange om in die teenwoordigheid van die Here te sit, die woord van die Here gepreek te hoor, en deur die Here verander te word, aangeraak, verkoop, versterk, nuwe krag te ontvang, geestelik, maar Heer ook emosioneel, maar Heer ook liggaamlik. Is ons vanmôre hier saam met verskillende behoeftes, wat ons hier in ons sitplek vanoggend of nie teenoor U spreek en sê, Here, dis my begeerte, dis my verlangde in hierdie oggend van die Here. Ons dankie Here vir tannie Corrie Kamfer wat ook vanoggend weer saam met ons is, en ons bid vir haar voortdurend dagliks, en is so wonderlik om vir haar ook vanmôre in hierdie diens saam met ons te hê. Ons dankie vir siekes vir wie ons bid en vanoggend ook hier sit en kan getuig van die Here se genesing. Ons dankie vir mense wat al geestelik langs die pad uitgesak het en dan ook vanmôre kan getuig van die Here se herstel en sy liefdevolle hand wat hulle teruggebring het, die opperherder. Ons dankie vir elkeen, Here, wat U vanmôre afspraak met 'n boodskap het, iets wat U vanoggend uit U hart met ons wil deel. Kom Here, ons bid dat U ons so bewus sal maak van die heilige goddelike teenwoordigheid, dat ons vergeet van die geraas daar buite, dat ons sal vergeet van die dinge daar by die huis of by die werk of selfs in ons familie wat nie altyd so wonderlik gaan nie, maar dat ons vanoggend so ingestel sal wees op die golflengte wat ons die stem van die Here duidelik sal hoor en die aanraking van God sal beleef en sal weet dat die Here vanmôre met my gepraat het en vir my iets kom leer het. Kom Here en beweeg van sitplek tot sitplek en bereik U in harte vanmôre wat U begeer en verlang in die eie Vader hart vanoggend. Ons bid dit in Jesus Christus se naam. Amen. Ek wil baie graag met u vanmôre voortgaan uit die boek Job en vanoggend met u hoofstuk 4 hanteer onder die tema Elifas se woorde aan Job. Elifas, een van die drie vriende wat daar by Job gaan sit het, soos die woord van die Here vir ons daar aan die einde van Job hoofstuk 2 gewys het, ons met u so 'n bietjie daaroor gepraat het en wil ons vanmôre met u dan praat verder. Jy weet, die grootste gedeelte van die boek Job is 'n dialoog. En die grootste daarvan is tussen Job hoofstuk 3 en tot en met Job hoofstuk 37. Waar Job dan met hierdie drie vriende en dan ook 'n vierde vriend wat later ook sy stem dan ook verhef en begin praat met die naam van Elihu. 'n dialoog wat hulle probeer om vir Job antwoorde te gee. Hulle probeer die groot vraag oor die boek Job, wat ons dan weet is, waarom
Laat God lijden toe. Waarom lijden mensen vandaag nog, en kinders van die Heere vooral, en ook om hun vrienden en hulle poort, en al hulle wijsjere, om dan vir Job antwoorden te proberen gee, en dan Job wat hulle dan weer antwoord op dit wat hulle gesê het. Die vorige boodskap het ons met u gedeel uit Job hoofstuk 3, en vooral die drie gedagtes of hoofgedagtes wat een vraag wat Job gevraagd het aan ons, en in die ergste lijden en smart, zeker die ergste wat enige persoon naast Jezus aan hulle lewe deurgemaak het, en Job vraag, waarom moest ek gebore word? En hy vraag volgende vraag, waarom het ek nie by geboorte gesterf? En die derde vraag, waarom wat Job vraag, wat hy onthou, waarom kan ek nie hier en nou, en hierdie smart en hierdie lijden sterf, zodat daar een einde gemaakt kan word, en een uitkomst gevind kan word, van dit wat ek ervaar. En dan kom in hoofdstuk 4, nadat Job die stilte gebreek, en die 7 dae stilte, en hy sy hart uitgestort, en precies gesê hoe hy voel, kom die eerste vriend Elifas, begin uit te praat, in hoofdstuk 4 en hoofdstuk 5, ons lees ook in hoofdstuk 15, sowel as hoofdstuk 22, die woorde wat Elifas tot sy vriend Job gespreek. En weet, ek het om myself gedink, terwijl ek die woorde van Elifas lees en bestudeer, en die boodskap uitwerk wat ek vanmorgen met u wil deel, om myself gevra, en ook vir julle gevra, julle, wat sou ek vir Job gesê? Wat sou ek vir 'n man gesê, wat so pas, alles wat hy die lewe, wat vir hom kostbaar was, verloor het, al sy besitters, sy boerdery, sy vee, sy werk, sy 10 pragtige wonderlike kinders verloor het in 'n oomblik en 'n dag, en 'n kort tyd later daarna sy gezondheid verloor, en hier sit hy soos 'n man wat blyk asof hy enige oomblik gaan sterf, met hierdie bose sweer wat vir maande aanhou. Ek myself het en wat sou ek vir so iemand gesê? Sou ek dit gewaag het om enigiets te sê? Maar kom ek op vanmorgen met die deel, die eerste vriend met die naam Elifas, het hy toch maar stil geblei, as ek miskien in die boodskap vanmorgen so kan begin, het hy toch maar stil geblei, groot sy vir jou baie meer beteken het, as toe hy sy mond begin oopmaak en begin praat het. Miskien het so ietsie oor Elifas, net so ter inleiding nog, sy naam beteken, God is fyn goud. En het is my so wonderlik, dit was met een van die gesprekke met Elifas, wat Job uitgeroep het, as hy my toets, dan sal ek soos goud tevoorskyn kom. En dit is die vriend Elifas se naam beteken, God is fyn goud. Dan word beweer dat Elifas familie van Esau was, en dat hy heel waarschijnlijk een van die kleinseuns van Esau kon gewees. En die woord van die Here sê, was in Teman niet, en daar in Edom, en dit beteken, die mense van Teman was mense met geweldige wijse, geweldige bekend, was wijse mens, toe hulle bekend gestaan, so hy was een wijse man. Die woord van die Here sê, wat vir ons in Job 32 vers 6, dat hy was een ou man, en dan lees ons uit heel eerste gepraat, en dit gaan daaroor dat hy dan heel waarschijnlijk die oudste van hierdie vriende was, en daarom dat hy hom toegelaat het, en daarom dat hy geweet het ook, dat hy die eerste aan die woord kon kom, en heel waarschijnlijk ook die vriend met die meeste wysheid. En dan probeer hy dan nou hierdie groot vraag, waarom ly Job? Probeer hy dan nou vanuit sy wysheid en ervaring, dinge wat hy gesien beleef het, selfs 'n visioen, en ook wat hy by ander mense al gemerk het, probeer hy vir Job antwoorde te gee. En ek wil vanmorgen vir u sê, Elifas het meer skade as goed gedoen met die woorde wat hy gespreek het.
Je weet die beste wat hij voor Job gedoen het in aan die tijd. Was daar die 7 dagen. Wat hij bij zijn vriend gaan zitten op waar die afschoen. Samen met hem gehuil. Zijn kleren geskeerd. Dan vrouw Job. Zijn armen om geblazen. Van dan voor mijn druk gegeven. En tranen gelopen. En de Jobse tranen gelopen. Dat was voor Job bemoedigend. Dit was voor hem vertroost. Maar hij weet hoe hij begint praten. Verander zijn bemoedigend en beschuldigend. Toen hij begint praten, verander zijn vertroosting in veroordeling. En hier in jullie vast wordt een instrument, als ik het vermoord, zo kan hij druk in die hand van die ziele vijand van Job. Die hier wat Job zijn leven wil vernietig. Hij praat bij diezelfde taal en bij diezelfde rugdrukking waar die duivel met Job hier op pad was om te proberen te doen. En je weet het er wel, Job, medelijden, sympathie, net een beetje bemoedigend worden gehad, net een stouwer om zijn kop te rust, of net arms, wat hij zei, wees is hij ziek, lichaam en smart en pijn, net voor een oomblik kon oprusten, iemand wat op dat niet vasthoud. En hier komt woorden nie, soos in die geval van Elifas en sy ander vriende. Je weet iemand het eerder gesê, when someone's grieving, listen, don't lecture. En dat my so aangegryp. Dit is een van die lesse wat ons kan leer in die foute van die vriende van Job. Wanneer iemand smart en pijn en rouw bedryf, luister, luister, don't lecture. Maar ik weet, ek moet daarom iets positief ook van hem hierdie van sê, weet hoe hy begin, baie mooi, baie diplomatisch, lyk of daar toch so'n bietjie van medelee is, as we daar in hoofstuk 4 sien, en onthou wat ons gelees het, hoe hy met Job begin praat, is asof hy so'n bietjie versigtig, en diplomatisch, taktvol begin, so'n bietjie medelee, waar die ander vriende hart nie gehad. Maar dan net so eng weg, as hy begin praat, dan kom ons achter, dat hierdie diplomatische, taktvolle, jullie pas veranderende, harde, kritische, veroordelende persoon sonder teerheid en sonder begrip. En hy faal daarom met Job te sympathiseer. Hy faal met al sy theorieën, met al sy dogmatische dinge wat hy probeer oordra en vir Job sê, dit is die rede hoekom hy ly. Faal hy om vir Job te troos en te bemoedig. En weet jy, dis wat die Job's trooster is. Dis iemand wat troost bied, wat absoluut niks beteken. Dis iemand wat iemand probeer troost, sonder dat hy daar die persoon opweer. Ek dink dis wat hierdie vast moet maar probeer het. Ek seker wat in sy hand geleef het ook, maar ek moet van hierdie man help. En ek moet hierdie man probeer, dis hoe ons gekom het, dis hoe ons as vriende afgespreek, sal jy onthou hoofstuk 2. Ons gaan om vir Job te gaan bemoedig om te vertroos. Maar een ware Jobstrooster wat probeer troos gee, wat niks opweer. Nie met die wonderlike dinge wat Elifas hier kwytraak, en alles wat hy sê is verkeerd nie. Hy sê een paar wonderlike waar dinge, maar dan raak hy so'n bietjie hier en daar aan dinge wat heeltemal onbybels is, wat nie waar is nie. Maar weet jy, alles wat hy hier sê, hoofstuk 4, 5, en soos hy aangaan in 15 en ook in hoofstuk 22, het niks betrekking op Job en sy omstandighede en sy lewe. Selfs die ware dinge wat hy sê, selfs die ware wat hy vir Job probeer oordra. En jy weet dit het my in die laatste dag ook, terwyl ek met die boek bezig is, en terwyl ek dus langs ben staan van mense wat geweldige smart en lewe verkeer, het my so aangegryp, dat ons hoe versigtig moet wees, wat ons vir mense sê, wanneer smart, en wanneer leiding gaan, dat ons hoe versigtig moet wees, wat ons vir die mense sê, want ons kan meer skade doen, as wat ons goed doen, soos in die geval, ook van Elifas, en ons kan daar die persoon met meer smarte, belaai, met ons woord, en jy weet al die dinge wat Elifas kwyt raak, daar in die einde van die boek Job, sal nie onthou in Job 42, praat
die Heere. Daarvan vers 7 onder andere, waar die Heere praat en die Heere sê, of die boek is geskryf en sê, en nadat die Heere Job toegespreek het met hierdie woorde, dis nou die vorige hoofstukke, sê die Heere aan Elifas, die Temaniet, hoor hier, my toren het ontvlam teen jou, en jou twee vriende, want jylle het nie recht van my gespreek, soos my knecht Job. Neem dan uit vir jylle 7 bulle en 7 ramme, en ga na my knecht Job en bring een brandoffer vir jylle, en laat my knecht Job vir jylle bid. Jylle is my aangrypend, en hierdie drie mannen, sowel as jylle, nie een keer vir Job gebid. Van beskuldigend veroordeel, kritiek, harte, koueloosheid, Job benader en sy smaak en leiding. Die een van hulle sê, kan ons vir jou bid? Die ene probeer vir Job sê, hoe sleg is hy, hoe sondig is hy, maar die ene het gesê, broer, kan ons vir jou bid? En dan het een skrinkie gemaakt om hom gesê, wat wil jou die ene opdra? Weet jy wat om vir jou te sê? Wat ons vir jou bid? Maar God op die einde, hulle na Job stuur, so dat Job vir hulle kan bid. En dan sê die Heere, want hoor maar alleen, is Job sal ek in guns aanneem, so dat ek aan julle nie die dwaasheid laat vergelde nie, want julle het nie recht van my gespreek, soos my knecht Job. En dan kan ek so bietjie verder oor daarvan lees. Ek wil vanmorgen met die drie gedagtes deel, hierdie hoofstuk 4 in drie dele opdeel, drie dinge waarvan Elifas Job beskuldig. Die eerste is die eerste 5 verse beskuldig hy Job dat hy skynheilig is. Die volgende een is vers 6 tot 11 beskuldig Elifas vir Job dat hy ly as gevolg van sonde en groot sonde in sy lewe. Dis ook om hy ly. Die derde gedagte is Elifas beskuldig sy vriend Job dat hy nie reg is met die Here nie. En die eerste ene, Elifas beskuldig Job dat hy skynheilig is, en hy weet wat hierdie woorde lees en hierdie paar versies en gedagte dink en hele krant eintlik hoe hy Job sy opregtheid in twyfel trek. Toe hoor ek die stem van die sielevyand. Was dit nie dieselfde wat die duivel vir die Here ook gesê het nie? En die duivel nie ook vir die Here gesê het en die hele gedagte was dat Job skynheilig. Hy is nie die man wat hy voorgee is. Hy is nie die man net omdat hy ons so seer. Vat alles weg, en hy sal die vloek in die gezicht en sy rug draai, om jy nie meer dien. Hy skyn heilig. Hy skyn heilig. En hier kom hy die vriende, en maak sy mond oor Elifas. En daar in Hoofstuk 4, die tweede vers, sê hy vir Job, hy kan nie meer stil bly. Hy kan nie meer sy mond, hy het sy mond bedroog vir 7 dae lang. En Job het gespreek, wat hy in sy hart aangaan, en Elifas wil sê, wat hy ook voel, en wat hy verstaan, wat hy doen. Job sy leiding, die oorzaak daarvan is, en hy vraag vir Job, sal jy van my kwaad wees? Sal jy van my kwaad wees, as ek met jou praat, as ek met jou eerlik raak, en vir jou sê, wat die rede is, waarom jy so leid? En dis asof hy ook sê, weet jy Job, ek wil met jou recht en praat. En ek het al so'n bietjie hier aan gedink, ook in die laatste dag, weet, dat is nie verkeerd om met iemand recht en te praat, want goed met mekaar recht en wees. Maar jy weet, jy krij mense wat sê, ek praat met jou regheid, en dan skyn hulle achter hierdie woorde, ek wil met jou regheid wees, om eindelijk as ek het so kan uitdruk, vaklik te wees met jou, en eindelijk te sê net wat hulle wil, en hoe hulle dit wil sê, en dan skyn hulle achter die woorde, maar ek was dan nie regheid met jou. Dit is nie verkeerd om met iemand regheid, ons moet met mekaar regheid, God is met ons regheid, ons met mekaar regheid wees, maar ook ons versigtig wees hoe ons en wat ons sê, veral vir mense wat hier sulke smart en leiding gaan. En dan sien ek iets mooi van Elifas, hoe hy begin daar in vers 3 en vers 4. En hy begin om vir Job te prys. Hy begin vir Job te herinner en hy prys Job en hy sê vir hom, jy het al die mense in die nieuwe opgelucht wat af was. Jy het mense vermaan
Wat een zonde was het. Je hebt vermanen en het teruggedraaid naar de Heer. Je hebt mensen gehelpt. Met hun slap handen. Mensen wat in lijden en smart en moedeloos geraakt en opgegeven. Heb jij opgedeld? Jouw woorden heeft mensen opgericht wat gestreken heeft. Jij knik in de knieën, jij verstaat jou. En zij is wonderlijk van zijn vriend Job. Dit is ons een wonderlijke voorbeeld. Mag die Heer voor ons zulke mensen, zulke mannen, vrouwen maken. Zoals hier die twee versies in Job 4, vers 3 en 4. Dat ons mensen zal wees, zoals wat Job was in zijn leven. Die hun mensen wat door smart en lijden en moeilijkheid en wat ook al doorgaan. En hij prijs Job. En dan in vers 5 beschuldig hij voor Job. En alsof hij voor Job wil zeggen, now you must practice what you preach. Job, jij hebt voor mensen gezegd wat hij dat moet doen. Maar nu dat het met jou gebeurt, dan doe jij dit niet. Nou, jij moet verloor. Nou, jij verslaan. En dat is nog met mijn Job. Zijn Job is geen heilige. Jij preek je dan, maar jij leert aan het dan. Jij zegt van mensen hoe heilig moet man. En dan land je diezelfde koortje, dan doe jij dit niet. Jy is geen heilig. Jy is niet oprecht nie. En weet jy, hy beskuldig in plaats van bemoedig. En hy is bezig om die duivelse werk te doen, net nog Jobse zwart te vererger. Precies wat die duivel gesê. Die ook gestelde van wat die Heer gesê. Die Heer het gesê, die Job is oprecht, as die nog een mens is. Soos hy nie is vroeg, God vrees het jy al van die kwaad, enzovoort, die wonderlijke CV, geestelijke CV, wat die Heer van Job sê. En die kom hier van, sê, nee, is die waar? Jy is geen heilig, jy doet jouself voor wat jy nie is, jy pas nie toe in jou leven, en hy beskuldig, en hy verneder, en hy veroordeel sy vriend Job, en hierdie smart en lijden moet ervaar. Weet iemand het jy dag gesê, die woord in Engels, praise loudly, and blame softly. Dit doet net met die laat vanmorgen. Dit is die eerste gedeelte van hierdie gesprek, wat hierdie fase, die dialoog wat hy met sy vriend Job begin. Die tweede een is dan van vers 6 tot 11, waar hy vir Job beskuldig dat hy ly as gevolg van sonde. En ek het myself probeer en dink, wat sou ek nou gehad het met mense vir my sê? Ek wonder, wat sou ek vir so iemand sê, maar as ek dit probeer en ek sikker, ek krijg het hier recht nie om my in Job sy situasie te plaas in sy skoene vir een oomblik. En ek sal wonder, wat sou ek verlaan van my vriende, hulle wat die naasname is om vir my te sê, het so tyd. En hy kom hierdie vast en hy begin sy mond oopmaak en sy tong is alles behalwe sal van bemoediging, maar is soos een mes wat deur die hart van Job sny en sy smarte meer en meer vermeerder. Jy weet asof hierdie Elifas op hierdie stadium in vers 6 tot 11 uitkom en sê, weet jy, Job, een goeie mens, een persoon wat onskuldig is, sal nooit ly. Dis sy theorie, dis wat hy hier beweer. En hy bevraagteken Job se godsvrees. Hy bevraagteken hoe erg Job is in sy verhouding met die Heer. Want hy ervaar leiding, hy ervaar smart, hy gaan hier erger leiding. Daar moet fout wees in sy geestelike lewe. Dit was hierdie vaste theorie. Weet jy, dit is vandag in baie kerke so. Vandag in baie, baie kerke is dit precies nog dieselfde, soos die geval van Elifas. Een stelling wat hy maak in hierdie vers 7 en ook vers 8, hy sê, wie het ooit onskuldig omgekom en waar is oprecht is verdeld? Sê vir my Job, wie het ooit in ons dan omgekom en wat oprechte mens is al ooit verdeld verniet? En baie het al, onbybelse stelling wat hierdie pas hier maak is nie waar nie. Baie mens het al onskuldig voor Job omgekom. Jy onthou die geval van Abel
en onschuld dat hij omgekomen heeft. God heeft het toegelaten. Dat zei je broer. Zij leven niet. God heeft toegelaten. Laat Abel op zo'n manier sterven. En dat is bij alle gevallen. En wat na Job is daar bij je voorbeelden van mensen wat onschuldig geleid. Zoals het geval van Jozef. Zoals het geval van Jezus. Wat nog nooit wordt zonde gedoen en zonde gekend. Maar daar is niemand wat soos Jezus geleid. En als dit was van in zijn lijden is gelijk aan zonde in je leven. Wat van al die andere onschuldiges wat geleid. Wat van al die andere kinders van die Heer. Wat van Jezus en wie zijn leven daar nooit zonde was die. Wat die meeste geleid als enige andere persoon. Jullie wat beweer, lijden is altijd een gevolg van zonde. Sê, joh, daar is zonde in jou leven. Daar is groot zonde in jou leven. Kijk hoe groot is jou smart en lijden. Daar is groot zonde en hy was skuldig. Hy veroordeel sy vriend Job. Dis zonde wat maak dat jy hier leid. Hoop vraag. Stop die waarom sê die hoekoms. Ek het vir jou die antwoord. Dis zonde in jou leven. Beweer jy was. Mensen in kerke vanavond nog sê, precies die selfs jy was en sê, in die health en die wealth en die prosperity gospel. En mense wat beweer, jy moet just name it and claim it. Sit jou hand op een voertuig en sê, dit is myne en die Here gaan het vir jou gee. Jy moet altijd gezond wees, jy moet altijd financieel voorspoedig wees. Dit moet altijd met jou voorspoedig gaan. En als dit nie die geval is nie, is die enigste rede, is daar sonder jou leven. As God jou nie uitermate financieel sien, as jy nie alles kry wat jy wil heen, as jy nie die kar kan ry wat jy wil heen, die huis kan bly, en die voorbeeld waar jy wil bly, en as jy nie soveel geld het, soos wat jy wil heen, en op die vakanties kan gaan, soos wat jy wil gaan heen, beweer hier die mense, daar is sonde in jou leven. Want God wil jou net uitermate uit jou sokkies uit sien, met alles wat jy vir hom vra. Alles wat jy wil heen. En as dit nie so gaan nie, is daar sonde in jou leven. Ons sien iets in die stem en die woorde van Elifas, wat dan ook pas by wat ons in ons eie dag nog steeds hoor, hoe mense praat. Ek lees vir die dag in Johannes hoofstuk 9, lees ek vir die dag van vers 1 af, waar Jesus een man genees wat blind gebore was. Johannes 9 vers 1 en toe hy Jezus voorbij gaan, sien hy een man wat blind was van sy geboorte af. Nou as hy so bietjie gaan studie doen, dan kan hy selfs achterkom, hierdie man het nie eens oog gehad. Weet jy dat hy blind was, was daar nie oog in sy oogkast nie, het was leeg, het was geen oog. En sy disciples vra hom vir Jezus en sê, Rabbi, wie het gesonde? Hierdie man wat blind gebore is, op sy ouers, wat het jy het gesonde? Sien jy hier selfs twee met die waarom en hoekom van lyding en selfs van siekte. En Jesus antwoord in vers 3, hy het nie gesonde nie, as gevolg van sonde dat hy in hierdie sieke toestand verkeer nie, of ander gebrek nie, het is ook nie sy ouders wat gesonde het nie, maar die werke van God moet in hom openbaar word. En ek wil vanmorgen vir u sê dat jy nie pas het een gebrek gehad aan Godse werkswijze in opzichte van lyding in sy kinderse leven. En hierdie man met hierdie gebrekige kennis, verstaan, belewenis van hoe God werk in lyding, probeer iemand wat eintlik niks daarvan weet, probeer vir iemand te vertel en vir iemand te verduidelik wat is die antwoord en hoe die Here werk. Is ons nie ook partykeer wat selfs soms wil dat soos die Erefas om vir mense dinge te verduidelik en te probeer vertel waar ons self nog nooit ooit was, wat ons self nog nooit ooit beleef, ervaar het. En ons probeer met theorie, met kennis, met wat ons dink, met ons eie ervaring en belevenis, probeer ons vir mense raad geen antwoord geef, terwyl ons eigenlijk niks daarvan verstaan of begryp nie.
in het geval van Elifas. Daarom vers 8 sê hy niet, dit is waar, wat hy daar sê nie, vorige vers het hy ontbybels, kwijt, dinge kwijt geraak, maar hier kom sê hy, sê die wat onrecht ploeg en moeite saai, die maai dit, die Bijbel sê dit, wat jy saai, saai jy? Maai, Bijbel sê dit, skulde plek. Dit is een waarheid, wat jy pas sê, maar dit het niks betrekking op Job nie. Dit het geen betrekking op Job, dit is nie van toepassing op Job, en dit wat hy ervaar nie, en hy begin vers 8, hy sê, volgens ek gesien het, volgens dit wat ek gesien het, volgens dit wat ek beleef, volgens dit wat ek ervaar het, jong, wil ek met jou deel. En ek wil vanmorgen waarsku, as gemeente, as besoekers, dat ons moet versigtig wees, dit wat ons beleef en ervaar, dat ons dit nie boekant, die woord van God plaas. Dit is een geweldige gevaar, my kinders van die Here in ons dag, vooral, dat ons beleef en ons ervaar, baie dinge, en ons moet alles daarvan altyd toets aan die woord van die Here. Want Godse woord is die hoogste gesag, is die hoogste autoriteit. Dis die waar, ek moet my ervaring toets, dit wat ek beleef, of dit in lyn is met wat Godse woord sê, anders my ervaring verkeerd. Anders dit wat ek beleef, is dat nie die Here wat ek dat gedink het. Ek moet dit altyd aan die woord, dit maar net vanmorgen ter waarskuwing ook, ook vir u sê, altyd ons belewenisse toets aan Godse woord. En weet jy, hier kom ook jullie vast en hy sê, weet jy jong, jy maai nou die leiding en smart wat jy gesaai het, is sonde. Jou sonde wat jy gesaai het, maai nou die leiding en smart. Kan nie dink wat een verskrikkelijke stelling hy gemaakt het. Wat het ook aan nou jong moes doen. En ek myself ook gesidder, Heere, hoeveel keer gebruik ek nie dalk jou vers in iemand sy lewe wat eintlik niks wat daardie persoon sy lewe van betrekking is in daardie oomblik omstandigheid wat daardie persoon in lewe. En baie keer dink ons moet iets sê. Baie keer dink ons moet 'n teksvers sê. Ons moet 'n skrif gedeelte met iemand deel. Ons voel so verplig en ons krap en ons soek welke vers die Bybel of hiervers in ons verstand waar het gebeur is, gemeriseerd, en ons voel ons maar nou iets geestelik sê, en dan sê ons partijke van mense een vers, of een gedeelte in die Bijbel, wat absoluut niks, op hulle betrekking het, en daar die wat is. En weet dat het my tot siddering geroep myself, sê, Heer, jy moet vir my leer, Heer, jy moet vir my een geoefende tong gee, en een geoefende oor, om recht te hoor, so dat ek recht sal praat, en dat ek die rechte woorde sal sê, selfs die rechte skrif, ook sal aanhaal. Nou het nie een Bijbel gehad, het nie eens een stikkie van die Bijbel gehad, in die Jobse tyd nie. Maar hy sê hier iets wat skriftuurlik is, maar wat niks betrekking op Job. Ons moet so versigtig wees, ons moet leer uit nou hierdie vas, en sy foute. En dan vers 9 tot 11, sê jy was vir Job met dit wat hy hier beskryf, die asem van die Here en die toren en die leeuws wat het ander verloor, wat hy vir Job sê, God straf jy. Dit wat jy nou ervaar is Godse toren, is Godse oordeel, dis die Here se straf op jou lewe, Job. Hier raak jy pas hier dinge kwijt, maar absoluut onwaars. Kan nie dink, een man alles verloor, sy kinders, sy gezondheid, sy vrou sit hier langs om op die asloop en sê, vloek God, my man, draai jou rug op om ek dit daar gedoen, ek sien die kans om so'n God te dien neem, vloek jy oor, draai jy ook jou rug, neem jou leer, op neem self oor, en alles wat jy op ervaar en beleef, kom een baie, baie, baie goeie vriend, en hy sê vir hom, Job, alles wat jy nou weer gemaakt, is God wat jou straf. Heer, straf vir jou, Job. Godse toorn en oordeel wat op jou lewe losbaas, gesonde, waaraan jy lewe is, wat jy moet reg maak. Job, kry klaar met daai sonde, breek met daai groot sonde, en Godse straf, sy toorn en oordeel sal ophou. En dit is die waarheid.
in geval van Job niet. Die derde gedachte wat ik niet vanaf hier wil noemen, is hierdie pas beschuldigd vir Job dat hy nie rechtvaardig is in vers 12 tot 21. Hy kom en hy vertel al vir Job, ek het een visioen gehad. Is daar iemand nou en daar nie een Bijbel gehad nie? Hy het nie eens een psalm, een boekie of een evangelie Johannes of niks nie een versie gehad van die Bijbel. Job is die oudste boek in die Bijbel. En God het met hulle in daardie tyd gepraat deur drome en deur visioene. Jy kan gaan lees in Job 33 vers 15 tot 17. En nou kom hierdie vas en sê, weet jy, ek het hierdie visioen gehad dat ek met jou wil deel. En een sagte stem tot my gespreek in daardie vers 17. Hierdie woorde, hierdie vraag, sou 'n sterfling regverdig wees voor God? Of 'n man rein kan wees voor sy maker? En ek het so'n bietjie in Engelse Bybels ook gaan kyk en in die oorspronklike taal, wat sê hierdie stem, wat sê hierdie visioen, wat beteken dit, waaroor gaan hierdie vraag, wat wil hierdie vas eintlik vir Job sê? En daar die vers 17, vir een van die Engels vertaling lees, die vraag, shall a man pretend to be more just and pure than God? Dit is so'n bietjie anders. Sal iemand homself voordoen, sal een vrou homself voordoen, dat ek is meer regverdig as God. Ek is reiner as wat God is. En ek wat hierdie stem, wat hierdie gees, wat hierdie visioen, wat hierdie pas hier beleef het, wat hy sê, wat tot hom gespreek het. Maar weet Job, het nooit gedink of gesê, hy is hoër geestelik as God, hy is reiner, hy is meer regverdig nie. En eindelijk wat hierdie pas vir Job van beskuldig, is jy is nie rechtvaardig. Buiten dat hy nou hierdie woorde ook sê, jy is nie meer rechtvaardig of reiner as God nie, kom hierdie pas in hierdie paar versies by Job en hy sê, en probeer jy, jy is nie rechtvaardig voor God. En hierdie woordje rechtvaardig in die Engels is righteous. Wat vir my so mooi betekenis het van in right standing with God. Buiten wat hy nou gesê het, jy is geen heilig. Job was sonde in jou leven. Kom hy met die derde gedeelte en hy sê, Job, jy staan nie recht voor God. Jy is nie die rechte verhouding met God. Dat is fout in jou geestelike leven, Job. Hy beskuldig hierdie man, terwyl God gesê, daar is niemand. Soos Job, daar is niemand so vroom. Daar is niemand wat so afwyk van die kwaad, van sonde. Daar is niemand so opreg. Soos my kind, soos my knig. Job, kom en hy sê hier, Job, jy is nie rechtvaardig. Jy weet, wat is skade, en wat is smart, en wat er letsels, en wat er pijn, en het daar nie nou Job sal hart ingedring, toe hy die woorde ook spreek. Terwyl Job was nie bewus van enige paar keer dan val mense in een groef, en ek wil nie sê Job het gedoen nie, maar baie keer dier vriende of dier self predikante of geestelike werkers, pastoor of sendelinge, dat mense so hamer op, dat daar sonde in die lewe is. En nou moet jy sonde soek. Met nergens in die Bybel staan, ons moet sonde soek nie. Die Bybel sê, ons moet die Here soek. En terwyl ek die Here soek, in sy woord en elke dag met God wandel, en die Heilige Gees in my, is hier wat oortuig van sonde my attentie mis maak, sy vinger plaas op 'n plek in my lewe, en sê, my kind, daar die ding bedroef my sonde, en ek bely en ek berou en ek maak reg. Maar weet die duivel, baie keer ons kry ons met op haar hoopie gaan sit, en ek en jy moet so na binnen krap en onself uit mekaar en skeer, om te soek as daar nie dan nog een sonde in my leven. Daar nie dan nog sonde nie, en die vijand die duivel gebruik vir hou hierdie vas, om tot jou te spreek, en jou op sy naag gloeien, en hy weet nie van enig, hy is van geen ding bewus, hy sê nie, hy is sonderloos volmaak nie,
Maar hij weet niet van iets wat er zijn ogen in de Heer staan. Iets wat er zijn ogen in zijn vrouw, die zijn ogen in iemand anders staan. Wat zou maken dat hij met God recht is. En die komt in die vriend en zegt, joh, jij is niet recht met de Heer niet. Breek vrouw Job af in plaats van hem op te bouwen. Draad al die verschrikkelijke kritiek, veroordelen, beschuldigen in plaats van hem vrouw Job te bid. Ek sluit af vanmorgen. Jesaja 50 vers 4. Ek wil graag hierdie skrif vanmorgen by elkeen van u laat, maar u hart eerste. Want die profeet sê die skryving sê die Heere, Heere het my een geoefende tong gegee. Dat ek kan weet dat ek kan weet om die vermoeide te verkoop met woord. Hy wek elke môre. Hy wek my oor om te hoor soos die lewe. Weet jy wat hierdie versie sê? Is dat God het my een tong gegee wat geoefen is, zodat wanneer ek om gebruik, dan kritiseer ek nie, en ek veroordeel nie, en ek beskuldig nie, en ek doe nie die werk van die Satan, die siele vijand. Nee, die woord van die Here sê, ek verkoop hulle wat vermoei is, wat reeds vermoeid en belast, en het smaart en pijn verkeerd, ek bou hulle op, ek tel op met my woord, en ek is een geoefende oor om te luister en te luister en te luister. Heer God het vir ons twee oore gegee en een tong. Dat ek nie weer moet luister en minder moet praat as wat ons luister. Ek wil ons met die vraag vanmorgen. Is ek die iemand wat ander vertoos verkoop wat vermoeid belas en wat in soveel pijn en smarte verkeer dat hulle selfs nie meer wil leef nie, soos in die geval van Job? Of moet ek dan vanmorgen eerlijk raad en sê, Here, ek het nou hierdie vast en ek beskuldig om van een Job troos dat hy troos probeer gee wat hy opheer wat hy dit afdruk. Heere, eindig is ek maar een Jobs troos. Stap nie weg van mens en mens is opgelig wat in het donkere, diepere duisternis van jou slachtigheid of depressie beleef. Ek stap nie weg, mense wat nie meer hoop het en as ek daar wegstap, my woorde is so verkoop dat ek meer hoop in die mense sy lewe gepraat het met my woorde, met die skrif wat die Here my hart lewe gemaak. Of is ek die vanmorgen dalk net soos in Elifas wat eerder vererger as wat ons verkoop? Mag die Heer beginnende by my een geoefende tong en een geoefende oor vir ons gee wat gaan weet om die vermoeienis te verkoop. Ek moet morgen vir u sê, mense gaan jou smart en leid, dat sit die mense nie die dienst volg. Die mense hier buiten, selfs mense in ons eigen gemeente. En ons moet weet, ons moet leer, ons moet weet hoe om hierdie mense te verkoop en hulle te vertroos en hulle te bemoedig. Amen. Vader, het is soveel makkeliker oor om oor ander mense se foute te praat en dinge wat hulle verkeerd sê en doen as om te praat oor my eie foute en dit wat ek verkeerd sê en doen. Makkeliker om my vinger te wys en sê daar die ene se Jobs trooster ou Elifas. Maar om te bely, ek is 'n ou Elifas vanmôre wat eerder 'n situasie vererger en sê daar wegstap, dan is ek sommer hopeloos en hopeloos in plaas dat ek mense verkoop het wat vermoeid. Heere, ek wil bid dat u vir ons leer, beginnende by my, hierdie tong wat mense kan verkoop, wat mense kan vernietig, mekaar uitskeer,
grote smart en leiding laat, zelfs al gebruik ons een Bijbelvers. En vandaar die persoon en daar kan ook niks beteken nie, want is nie van toepassing op sy, want daar omstandigheid. Zelfs al praat ons die waarheid, dat ons mense sy smart die ene kant verneder, pas om dit te verminder. Ek wil bid dat die vir ons, as gemeente, besoekers, mense wat vanmorgen hierdie gebouwtjie saam is, dat die vir ons so'n tong sal gee, soos die van die Here Jesus. Een oor soos die van Jesus, wat verkoop, wanneer ons dit gebruik. Ons bid het in Jesus Christus' naam.